is nou amper 'n maand na die ongeluk gebeur. Hoe gaan dit nou met julle? Baie goed. Het gaan baie goed, uitstekend. Ons vorder baie goed met alles wat ons doen. Het gaan baie goed en ons positiwiteit gaan ons die hele episode dra. Ja. Dis wat belangrik is op hierdie stadium. Ja. Wat is vir julle bekommernisse op hierdie stadium? Ek dink op hierdie stadium is jy eintlik 'n bekommernis, maar is net die veranderinge wat moet aangebring word by ons woning om vir ons te akkommodeer. Ja. En julle is nou al 23 jaar getroud, né? Ja. En doen alles saam? Ons doen alles saam. Doen alles saam, ja. Want het ook ons bene saam verloor. Ja. So doen ons alles saam. So ons voel dieselfde. Daar sê ons weet hoe die voel. Ons weet, is jy nie lekker voel, wat gaan nou vanavond aan, en ja. Dan kan ons deel met mekaar, en dit help ons die proces. Precies. Dit wat gebeur, dit gebeur, ja. Nou is het voor en toe kyk, herstel, en aangaan met onze leven. Ja.